Volgende op Diepe Waters. Hallo? Jy was reg. Oor alles. Ons praat later. Ek sal jou kom sien. Ons is getroud. Ons moet net die papiere teken. Sal ons dit nou doen? Al die pleister is nou afgeruk. Nou kan die genesing regtig begin. As dit is wat jy wil hê natuurlik. Dit sal goed wees as Jovan vir 'n rukkie by my oupa gaan bly. En wat as dit hom gaan laat voel dat hy uitgeskop word? En ek was nie vanoggend hier nie. Ek het gehoor daar was drama by die troue. Genigtig. Daar's altyd iets met die swartse. Anja sê sy gaan nog 'n rukkie bly. Ja, dis goed. Of nie? Ek gaan vanmiddag vir 'n paar ure biblioteek toe om te gaan leer. Hoekom? Eerder dan altyd by die huis. Kyk net wie's hier. En met 'n blou oog nogal. Wonder hoe lyk die ander ou. My senuwees maak my mal. Ek kan hulle nie weggee of verkoop nie. Ek en my ma gaan deur 'n moeilike tyd en ek is net baie oorweldig met alles. Het ons regtig 'n oop dag nodig? Natuurlik, Teresa. Dis 'n great idee. Ja, wel daai skool klink terrible. Dis 'n tronk. Ek kan nie glo jy wil gaan nie. Ten minste daar hoef ek nie soos 'n aap in 'n sirkus te perform nie. Jy's niks meer as 'n bedrieger en 'n leienaar nie. Oppas wat jy sê. Of wat? Wil jy my slaan?